Datahantering is een belangrike aspek van wiskunde wat ons baie keer nie verstaan hoe ons dit kan doen of hoe ons dit prakties met ons kinders kan speel nie. Nou ek gee nou eintlik vir jou 'n wenk oor hoe om datahantering met die weer wat ons elke dag by die skool doen om te kyk hoe lyk dit vandag buite. Hoe is die weer? Dit is nou herfs, so die blare begin val, maar vandag is 'n winderige vandag. Kyk daar. Kyk my wind en kyk my blaartjie. Kinders is baie genadig. Ons wil alles altyd perfek doen, maar die lockdown het my geleer. My rekenaar het nie teacher's pet nie. My prentjies is nie perfek nie, maar ons wil goed gedoen kry. So ons sukkel nie om goed perfek te kry nie, want kinders is genadig. Kinders wil net tyd hê. Kinders wil hê jy moet opgewonde raak en goedjies saam met hulle doen. Hulle wil goed ontdek. So hulle is baie genadig met my prentjies en my apparaat. Nou, hierdie is die dag van die week. Jy gaan vir hulle sê, kyk hier, dis vandag maandag. Ooh, dis wasdag vandag, mamma moet 'n bondel was goed gaan insit. Gaan loer vir mamma gou buite, hoe lyk die weer? En dan kom hulle in en dan sê hulle, mamma, dis nou die eerste week nie. Mamma, die son skyn. En dan teken jy daar, of jou kind of jy, teken 'n prentjie van 'n sonnetjie wat skyn. Dieselfde met Dinsdag. Boeta, Dinsdag moet ek stryk. Mamma moet nou gou gaan stryk. Gaan loer gou buite hoe lyk die weer en dan gaan teken jy vir ons hoe lyk die weer vandag. Ooh, mamma, dit reën vandag. En dan waai die wind. Dis 'n wind daai, hoor, met 'n blaartjie. En dan reën dit weer donderdag en dan reën dit weer Vrydag. Naweek kyk ons nie, want dis in die skool is ons mos nou nie daar nie. Dan kyk ons weer Maandag, dan kyk ons weer, dis week 2. So jy trek 'n eenvoudige bladsy op met hierdie diagrammetjie. En wat jy dan doen, en dit is wat ons noem datahantering. Dan kyk ons die afgelope 2 weke. Hoeveel daggies het die son geskyn? Kom ons tel gou. Hoeveel keer het die son geskyn hierdie 2 weke? O, daar's 'n sonnetjie en daar's 'n sonnetjie en daar, maar hulle gaan vir jou wys. Jy gaan sê, "Wys gou mamma, hoeveel sonnetjies is daar? Waar is die sonnetjie? Soek gou met jou oogies die sonnetjie." Ja. Kom ons tel hulle. 1, 2, 3. En wat jy dan doen, is jy noteer dit. Jy skryf dit neer. Daar's 'n sonnetjie en daar was 3 daggies wat die son geskyn het. O, nou moet ons kyk hoeveel keer het die wind gewaai. Wat ons hare so teen mekaar gewaai het en die blare gewaai het. Kom ons soek hierso. Hoeveel keer het die wind gewaai? Mamma, ek sien net 1 keer. Pragtig. Maar jy kan mos 'n 1 skryf. Gaan jy self daar langs die wind vir ons skryf 'n 1. 'n 1 is mos net 'n streepie. Onthou, ons begin bo en ons trek 'n streepie af. Ja, dis maklik. Dit het 1 dag het die wind gewaai. Nou moet jy gaan tel hoeveel daar dit gereën. Jong, kom ons kyk hoeveel reendruppeltjies was daar. Sien jy die reendruppels met jou oogies? Nou vat jou vingertjie en kom ons tel die reendruppels. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sjoe! Dit het 6 daggies gereën. Kyk hoe lyk die nommer 6. Nou wonder ek, wat was die minste daggies? Het die son die minste geskyn? Het die wind die minste gewaai of was dit minder daggies wat het gereën het? Nee mamma, die wind was definitief die minste. O, en dan was jy baie gefrustreerd want ons moes baie binne die huis bly want dit het baie meer gereën as wat die son geskyn het. Die son het net 3 daggies geskyn, maar die reën was 6 dae het dit gereën. En so praat jy oor wat die minste was, wat die meeste was. En so ontdek hulle dan dat oor 'n tyd die tydsbestek van 2 weke ontdek hulle datahantering. So datahantering is baie eenvoudig. Jy kan data hanteer met kosse wat jy eet. Hoeveel van ons hou van ertjies? Net 3 van ons. Hoeveel van ons hou van patat? Al 6 van ons hou van patat. Hoeveel van ons hou van pampoen? Niemand in julle huis hou van pampoen nie. Niemand nie. En dan gesels julle oor die data. Watter kos moet ons beslis maak want almal hou daarvan. En so ontdek hulle met data hantering wiskunde.